kombuis wordt met trots geborgd door Be Well Foods. Be Well. Love. Food. Life. Goedemorgen jullie, mijn naam is Isabel Hofman, ik is een leefstijlchef en vanochtend het ek vir julle een besonderse recept. Want ons gaan van Be Well producten gebruik maak en vanochtend se pasta recept gaan ek dan hoofsaaklik fokus op die 100% olijfolie. Jullie kan ook hier aan my linkerkant sien het ons hulle lieflike reeks mooi vir julle uiteengesit en vandag maak ons een pasta slaai met exotische tomaties en wat hierdie pasta slaai anders maak as ander pasta slaai is my pasta is 100% van kekerertjies of beter bekend as chickpeas gemaak en dit is ook dan ideaal vir mense wat dan jy weet probeer wegbly van te veel stysel. So moet nie dink hierdie pasta slaai is dan net vir mense wat van lekker eet hou nie, dit is dan natuurlik vir mense wat van gesond eet ook hou. Nou hier in my pot het ek so 500 ml warm water wat ek reeds laat begin kook het en ons gaan begin om hierdie pakkie pasta in te gooi. Hierdie is so 250 gram. Nou julle kan sien die tekstuur van die pasta is effens anders, hy is ook een bietjie grof, maar ek hou van die pasta as het altyd maar die skroefies is en die rede daarvoor is die groefies van die skroefies is juist om die saus dan natuurlijk op die pasta te hou. So hier gaan ons nou net die pasta in ons warm water gooi. En hierdie kook eindelijk so vinnig, dit is letterlijk 6 minute en dan is dit gaar. Nou ek het dan ook vir ons ketel vooraf gekook, want ons proteïen wat ons in ons slaai gaan gebruik vandag is 150 gram baba spinazie soos dit julle hier kan sien. Nou ek sê altyd vir mense spinazie is een van die ding, as jy nou nie so 'n vraat wil lyk nie, dan sit jy nou 'n bietjie warm water oor, want dit gaan letterlik krimp tot 'n kwart van wat julle hier in die bak gaan sien. So ons kan dan net warm water dan hier oorgooi. As jy van die baba spinazie die blaartjies vars hou, is jy dan natuurlik welkom om hulle net so vars ook te gebruik. Maar ek het gedink, jy weet, as ons dit nou, jy weet, sag maak met die warm water, ons gaan ook van wille roket gebruik maak. En dit is dan die vars blare wat ons dan saam met die spinazie gaan insit. En dan hierdie is ons rooi slaai eitjies. Ek is altyd lief vir rooi slaai, maar hierdie kom natuurlik in die ander vorm. So jy gaan begin om hierdie dan net vinnig op te sny en vandag gaan ons van die blare ook gebruik maak. So jy gaan net die voorkantjies afsny daar waar die ou worteltjie sit en dan gaan jy letterlik hierdie vinnig in bilietjies sny. Nie te fyn nie. Ons hou mos maar van 'n lekker tekstuur in 'n slaai en julle gaan sien ek gaan selfs die blare ook dan insit. Nou ek begin altyd aan die onderkant van die eitjie want die punt van die blare is maar geneig om 'n bietjie verlep te wees. So ons kan net so vinnig hier opsny. En dan exotiese tomaties. Kom ons praat gou vir 'n oomblikie daaroor. Nou as jy van rosa tomaties wil gebruik maak, is jy dan ook natuurlik meer as welkom. Exotiese tomaties is nou wat jy deesdae op die rak kry, is al hierdie lieflike kleure. En kyk net hoe mooi is hierdie wat die streepies het. So as jy hom hierdie wat so heel is met sulke halwe streepietjies in die helfte sny, is dit nou hierdie wat jy hier aan die voorkant kry. En dan kom hulle in alle tipe van groottes en kleure. So ons gaan van so 600 gram dan van dit gebruik maak. Ek hou nogals daarvan om die steeltjie op hier en daar een van hulle ook op te hou. Dit lyk net altyd so mooi in die slaai as jy hulle dan so gebruik. So ons is net gou besig om al ons bestanddele dan net vinnig voor te berei. Net gaan ons tomatietjies opsny en hierdie laaste twee met die streepies. Nou as jy van klein tomaties gebruik maar ook soos rosa tomaties, sny hulle maar altyd in die lente oop want dan lyk hulle net altyd soveel mooier in die slaai. Nou julle van my kant af laat ek gou hierdie pasta vir julle kook en seker maak ons spinasie is lekker gehuld hier in die bak en dan sien ek vir julle net nou. Dan sit ons daai slaai aan mekaar. Tot net nou. Hallo julle en welkom terug in die kombuis. Nou intussen het ek vir ons ons pasta klaar gaar gemaak. Hierdie stoom nou is lekker in die pot. Soos wat ek gesê het, dis wat hierdie kekerertjie of chickpea pasta so ideaal maak. Is regtig net 5 tot 6 minute en dan is hulle reg om te gebruik. En onthou julle daai groot bak spinasie wat ons net gehad het. Nou hierdie bolletjie is letterlik
al wat oor is van dit. Nou, ek het dit nog nie losgemaak van mekaar af nie, want ek wil speciaal vir julle wys. Jy moet dit heeltemal draineer as jy dit nou in die slaai gebruik. En maar seker, sit maar een bietjie van een spier in en druk om maar mooi dat al die water uit is. Want die rede daarvoor is anders te maak die slaai pap, vooral na dag 2 of 3 in die ijskas. En dis eindelijk maar na dag 2, wat die slaai nou eindelijk heeltemal op sy beste is. So ons meng gaan spinazie en dan ons rooi slaai uitkies. En dan gaan al die tomaties, soos ek gesê, hierdie is 600 gram, gaan net lieflik mooi saam met die spinazie in die bak. Mooi is al die kleren daar. En dan hierdie is 120 gram songedroogde tomatie. Nou, ek hou daarvan om van die een gebruik te maak wat juist in olijfolie is. Net vinnig in klein stukjes opgesny, anders is alles nou weer te groot en chunky in jou slaai. En dan vir die oomblik is ons nou amper klaar, want laaste hier wat ons bygooi, hierdie is so 15 gram opgekapte vars pietersilie. En dan kom ons beginnen gaan met die lekker sausie. Nou hier in my bakkie het ons nou 2 eetlepels rou heuning wat ek klaar vir ons afgemeet het. En ons gaan nou van 5 eetlepels olijfolie gebruik maak. En vandag maak ons natuurlijk van Be Well so 100% olijfolie gebruik. Oeh, daar is eetlepel nummer 1. Wees maar voorzichtig as jy hem so uit die bottel uitgooi. Nummer 2, 3, tweede laaste ene en nummer 5. En dan van daar af gaan ons 2 theelepels woestijnsout ingooi. 1 theelepel grove swart peper. Ek smaak altyd lief my peper. Hierdie is 3 eetlepels sesamsaad. Lekker anti-inflammatories daar vir jou. En hierdie is 1 opgehoopte theelepel vars knoffel. Nou, ek is lief daarvoor om altyd knoffel in my slaai te gebruik, vooral met die pasta slaai. Die geur kom net so lekker deur na dag 2. En dan hier aan my linkerkant, amper vergeet ek, het ons 30 gram roketblare, wat jy dan letterlik so gaan inmeng. Jy kan hom maar so lang bo oorstrooi. Nou, hierdie sausie moet jy net aanhou meng totdat al die heuning mooi opgelos het in die olijfolie. Dit word dan oor ons tamatie mengsel gegooi, ons pasta, oor dit, lekker gauw gemeng met die hand, en dan rond jy jou slaai af met een bykie van hierdie amandelsprinkels. Nou, ek het hier so 50 gram. Nou, hulle is altyd lieflik, as jy so 5 minute tyd het, om hulle net so vinnig te rooster in een pan, net skroei die boutse lekker. Hy gee daai 'n besonderse extra lekker smaak aan hierdie slaai. Nou, julle, hierdie slaai is ideaal om in balk te maak, en dan in die ijskas is het lekkerste, soos ek gesê, na 2 dae. Maar van my kant af, 'n baie geseënde week, en ek sien dan vir julle Vrydag met 'n ietsie soets. Tot weersiens.